Ons lees die oordeenking vir 19 Mei uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vanoggend is Misterie en ons teksvers kom uit Psalm 145 vers 3. Die Here is groot, alle lof kom hom toe. Sy grootheid is ondeurgrondelik. Ons westerse samelewing rus nie voordat ons presies weet hoe 'n konsep of stelsel werk nie. Ons wil alles tot in die fynste besonderhede ontleed en begryp. In ons is 'n onversadigbare drang om alles te verstaan en ook om in beheer van alles te wees. Maar God laat hom nie ken of beheer nie. Hy bly 'n geheimenis. Hy is ondeurgrondelik, onnaspeurlik, ondeursigtig. Hy is die onverklaarbare. Dawid probeer God nie pyl nie. Inteendeel, sy ondeurgrondelikheid vul Dawid eerder met 'n diep ontzag. God openbaar homself aan Dawid deur sy skepping. Daarom kan Dawid in Psalm 8 uitroep: As ek u hemel aanskou, die werk van u vingers, die maan en die sterre waaraan u 'n plek gegee het, wat is die mens dan dat u aan hom dink? Die mensekind dat u na hom omsien? Ek kyk na 'n troppie tarantale reg onder my venster. Die wit kolletjies van die ma-tarantaal se vlerkvere lê in netjiese rye dwars oor die rug. Tussen die lae plante staan haar spitskop duidelik uit. Koningsblou en grysblou en diep pink. Die kuikens trippel op skugtige pootjies al agter hulle ma aan. Hulle donsige wit en bruin veertjies maak hulle feitelik onsigbaar vir die valk wat bo die tuin sirkel. Volmaak bedink deur die Skepper. God is 'n misterie. As ons hom bewonder, skuif ons gedagtes weg van onsself en ons word met 'n verlange na hom gevul. Ons word bewus van sy ondenkbare andersheid, sy majesteit, sy alomvattendheid en sy absolute ondeurgrondelikheid. Here, Skepper God, die hemele verkondig u grootheid. U skepping vul my met ontzag. Daar is niemand soos u nie. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.